Goeiemôre liefte en welkom by ons oggendoordenkingstyd saam. Dit is altyd so lekker om saam met julle tyd te spandeer in God se woord. Hierdie week gesels ons oor die onderwerp van is ek as gelowige is ek vriend of is ek vyand van God? Lewe ek um, in verhouding met die wêreld en die wêreld se manier van dink of lewe ek soos 'n kind van die Here wat besef ek is saam met God in 'n huweliksverhouding en dat hy wil my as 'n bruid skoon hê, mooi hê perfekie en dat ook deel van sy genade is hy berei ons voor juis om daai breed te wees nou ons trek vandag hier weg en hopelik as jy nog nie het nie vra ek jou om die vorige oordeenkings te gaan gaan luister van maandag dinsdag en woensdag dat jy net konteks kan kry vir waar ek vandag wegtrek nou ons lees jouself voor vanaf vers 8 in hoofstuk 4 tot by vers 10 en die, die taal wat Jakobus gebruik is nogal sterk um, en ek gaan dit nou nou verduidelik hy sê was julle hande sondaars inreinig jare harte jule hegelaars beklaa jule elende treur en huil laat jule vrolikheid in rou verander en jule beluidskap in droefheid onderwerp jule in nederigheid voor die Here en hy sal jule verhoog dis moeilik om te dink dat hierdie nie sê enigiets anders as Wanneer ons besef waar ons is, dan moet ons net hardseer wees en ons moet ons moet treur en ons moet in ellende leef. Maar hoofstuk 1 vers 2 tot 4 dan sê Jakobus, dis hoe sy brief begin, hy sê: Wees vol blydskap wanneer julle deur alle tipe versoekinge en toetse gaan, want dit is vir die ontwikkeling van julle geloof en sou is die toets deur staan, dan sal ons volmaak word. Nou ek probeer nie sê Ek en jy as mens kan nie die, die perfekte wese wees nie, maar daar is 'n geestelike begeerte wat God in ons aanroer om naby hom te lewe, wat 'n volmaaktheid losmaak wat eintlik sigbaar wys: Ek en jy word nou vriend van God. Wat Jakobus vir ons wys hierson hoofstuk 4 vanaf vers 8 is dat as ek en jy besef hoe broodnodig ons God se genade het om te kan slaag in ons in ons huweliksverhouding met hom en ons vriendskapsverhouding met hom, ons het soveel genade nodig. Dan sê hy, maar jy somat jy is sigbaar dinge doen wat nie hoort nie. Is jy veronderstel om te treur? Jy is veronderstel om in elende te lê en te huil en jy moet jou hande was. Maar hy kom sê raai mooi goeie, hy sê, "Maar wanneer ons osself onderwerp in nederigheid voor die Here, sal hy ons weer verhoog." Geliefde, ek dink een van ons grootste uitdagings hier op aarde, hierdie kant van die hemel, is dat ons lewe te maklik vir onsself. Ons lewe te maklik met ons eie gewete is wat ons dryf en motiveer. Ek geniet so iets wat Andri so rukkie teruggesê het. Hy sê die mens het 'n manier dat sy gewete homself baie vinnig oortuig van 'n ding. En hier in die probleem. Ons as gelowiges word opgeroep tot 'n ander standaard lewenswyse waar ons wandel in God se genade en uit daardie genade uit kan ons werklik naby aan hom leef. So as daar dinge is waarmee jy sukkel, as daar dinge is wat jy weet nie hoort in jou lewe as 'n kind van God nie as iemand wat in 'n huweliksverhouding is met die Here nie. As jy weet daar's dinge en as die Heilige Gees is teen teen besig om jou te oortuig te van nou. Vra ek jou, ek moedig jou aan. Maak klaar daarmee. Dêre te bring na die Here toe en te sê Here, ek het u genade so nodig en ek wil myself in nederigheid um buig voor u sodat u my kan optel na u spasie waar ek naby aan u kan leef. Onthou die die voorafgaande vers begin nader aan God en hy s'n nader tot jou. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ek vandag enigiets waarmee ek sukkel kan bring na U toe, juis omdat U begeer dat ek as 'n kind van God, as 'n vriend van die Here, as iemand wat met Hom in 'n in 'n nou verhouding moet wandel en wil wandel, kan U iets in my meewerk deur U genade omklaar te maak met die dinge wat by my steel en by my roep. Here, ek weet U begeerte is dat ons so naby aan U moet wandel dat ons die vryheid, die genot en die genade van U liefde kan begryp in kan geniet sodat ons juis vir ander mense daai genade en liefde kan vat. Daarom vra ek Here, die dinge waarmee ons sukkel vandag, bring dit in die voorgrond van ons harte en ons gedagtes en laat ons daarmee klaarmaak, bemoeienis maak om dit na U toe te bring. Dis my gebed in die mooi naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat julle inskakel. Baie dankie vir die kommentaar, die likes en die shares. Gaan in liefde, ag, gaan in vrede. Totsiens. Trots geborg deur Evergreen TV.